Die eerste boek van Moses genoem Genesis. Die boek van Genesis die eerste hoofstuk van vers 1 tot vers 31. Die skepping. Die werk van die 6de Die rus van die sewende dag Hoofstuk 1 In die begin het God die hemel en die aarde geskape. En die aarde was woest en leeg en duisternis was op die wêreld vloed en die gees van God het gesweef op die waters. En God het gesê: Laat daar lig wees en daar was lig. Toe sien God dat die lig goed was en God het 'n skeiding gemaak tussen die lig en die duisternis. En God het die lig dag genoem en die duisternis het hy nag genoem. En dit was aand en dit was môre, die eerste dag. En God het gesê: Laat daar 'n uitspansel wees tussen die waters en laat die skeiding maak tussen waters en waters. God het toe die uitspansel gemaak en die waters wat onder die uitspansel is geskei van die waters wat bo die uitspansel is en dit was so en God het die uitspansel hemel genoem en dit was aand en dit was môre die tweede dag en God het gesê laat die waters onder die hemel hulle op een plek versamel sodat die droë grond sigbaar word en dit was so en God het die droë grond aarde genoem En die versameling van die waters het hy see genoem. Toe sien God dat dit goed was. En God het gesê laat die aarde voortbring grasprytjes, plante wat saad gee en bome wat volgens hulle soorte vrugte dra waarin hulle saad is op die aarde. En dit was so. Die aarde het voortgebring grasprytjes Plante wat saad gee volgens hulle soorte en bome wat vrugte dra, waren alre saad is volgens hulle soorte. Toe sien God dat dit goed was. En dit was aand en dit was môre die 3de dag. En God het gesê laat daar ligte wees aan die uitspansel van die hemel om skeiding te maak tussen die dag en die nag en laat hulle dien as tekens sowel vir vaste tye as ook vir dae sowel as jare. Maar hulle ook diens ligte aan die uitspansel van die hemel om lig te gee op die aarde en dit was so. God het toe die twee groot ligte gemaak, die groot lig om te heers oor die dag en die klein lig om te heers oor die nag, ook die sterre. En God het hulle aan die uitspansel van die hemel gestel om lig te gee op die aarde en om te heers oor die dag en oor die nag en om skeiding te maak tussen die lig en die duisternis. Toe sien God dat dit goed was. En dit was aand en dit was môre. Die 4de dag. En God het gesê: "Laat die waters weemol met 'n gewemol van lewende wesens en laat die voëls oor die aarde vlieg langs die uitspansel van die hemel." En God het die groot see diere geskape en al die lewende wesens wat beweeg. Waar die waters van weemol volgens hulle soorte en al die gevleuelde voëls volgens hulle soorte toe sien God dat dit goed was en God het hulle geseën en gesê wees vrugbaar en vermeerder en vul die waters en die see en laat die voëls op die aarde vermeerder en dit was aand en dit was môre die vyfde dag en God het gesê laat die aarde lewende wesens voortbring volgens hulle soorte vee kruipende diere en wilde diere van die aarde volgens hulle soorte en dit was so en God het die wilde diere van die aarde gemaak volgens hulle soorte en die vee volgens hulle soorte en al die diere wat op die grond kruip volgens hulle soorte toe sien God dat dit goed was en God het gesê laat ons mense maak na ons beeld na ons gelykenis en laat hulle heers oor die visse van die see in die voeds van die hemel en die vee en oor die hele aarde en oor al die diere wat op die aarde kruip. En God het die mens geskape na sy beeld. Na die beeld van God het hy hom geskape. Man en vrou het hy hulle geskape en God het hulle geseën. En God het vir hulle gesê: "Wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde Onderwerp dit en heers oor die visse van die see en die voëls van die hemel en oor al die diere wat op die aarde kruip. Verder het God gesê, ek gee nou aan julle al die plante wat saad gee wat op die aarde is en al die bome waar boomvrugte aan is wat saad dra, dit sal julle voedsel wees. Maar aan al die diere van die aarde en al die voëls van die hemel En al die kruipende diere op die aarde waarin 'n lewende siel is, gee ek al die groenplante as voedsel. En dit was so. Toe sien God wat hy gemaak het, en dit was baie goed. En dit was aand en dit was môre, die 6de dag. Dit is die einde van hoofstuk 1.